Ek onthou so goed toe ek as kind 'n perd wou gekoop het. Ek het vasgeglo ek moet 'n perd kry en daarom moet ek aan die ander kant van die straat in die veldjie begin gras afsny vir my perd om te eet. En nadat ek 'n dag lank gras gesny het, het ek besef maar as ek elke dag moet gras sny vir my perd, wil ek nie meer 'n perd hê nie. Dit het my laat dink aan die storie van Noag wat ook gehoor het en gevoel het en beleef en ervaar het dat ek moet 'n ark gaan bou. Dis wat die Here van my verwag. Ek moet in geloof, want hier kom 'n groot vloed. Moet ek 'n ark gaan bou en ek is nog nie eers seker presies hoe dit moet werk nie. En hy het gegaan en hy het begin om 'n ark te bou. Hy moes definitief ook gevoel het ergens in hierdie proses, ek is moeg, ek is nie meer lus om 'n ark te bou nie. Tog leer ons iets van geloof hierdeur, dat daar is een ding om te hoor dat God sê in Hebreërs 11 dat groter geloof maak God gelukkig. En dan om te sê, ja Here, ek gaan dit doen. Dis iets heeltemal anders om te sê, nou moet ek dit fisies begin doen. Ek moet die eerste tree begin gee van dit waaraan ek regtig glo, al kan ek dit nie sien nie, dit moet ek in plek sit. En ek wil vir jou vra, wat is dit wat die Here op jou hart druk wat jy moet gaan doen? En dan wil ek vir jou vra, sal jy asseblief klein tree begin gee in die geloof om regtig te vertrou dat die Here iets met jou geloofstap en met jou geloofsleap uiteindelik kan kom doen.